Welkom by die Sepcast, waar ons dieper kyk, groter vrae vra en ontdek hoe Jesus steeds die wêreld verander. Die meeste van ons hou daarvan om vooruit te beplan. Ons vul ons dagboeke maande vooruit. Ons maak voorsiening vir aftrede, ons verseker ons huise en motors. Ons probeer die toekoms so goed as moontlik bestuur, maar die lewe lees nie ons beplanning nie. Sommige storms stuur nooit 'n waarskuwing nie. 'n Telefoonoproep verander 'n gewone dag, 'n dokter se afspraak word 'n draaipunt. 'n Verhouding wat altyd veilig gevoel het, begin skielik kraak. Dit is die soort storms waarvoor niemand regtig gereed voel nie. Jesus verras ons daarom nie met 'n belofte van 'n probleemvrye lewe nie. Hy sê in Johannes 16 vers 33: "In die wêreld sal julle dit moeilik hê, maar hou moed. Ek het die wêreld klaar oorwin." Hy ontdek nie die werklikheid van swaarkry nie. Hy plaas homself juis binne-in daardie werklikheid. Dalk is dit waarom sommige gelowiges selfs met trane in hulle oë steeds 'n diep vrede uitstraal. Nie omdat hulle minder seer kry nie, nie omdat hulle sterker is nie, maar omdat hulle lank voor die storm geleer het om naby God te leef. Vrede is nie iets wat jy in 'n krisis koop nie. Dit groei stil in die gewone dae, in die eenvoudige ritme van gebed, in die oopmaak van die Bybel, in die saamstap met ander gelowiges. Dis juis hierdie klein gewoontes wat jou dra wanneer groot golwe teen jou lewe begin slaan. As jy vandag onder 'n helder blou lig leef, geniet dit met dankbaarheid. Maar moenie hierdie rustige seisoen mors nie. Gebruik dit om jou wortels dieper te laat groei. Bome wat diep wortels het, trotseer storms beter as bome wat net mooi blare het. En as jy vandag reeds in 'n storm staan, hou vas aan hierdie waarheid. Jesus staan nie en wag vir jou aan die ander kant van die storm nie. Hy is reeds saam met jou in die storm. Sy teenwoordigheid is nie 'n beloning na die swaar kry nie. Dit is sy geskenk tydens die swaar kry. By SA Gemeente glo ons niemand hoef alleen deur die lewe te stap nie. Daarom wil ons die nommer 1 netwerk vir jou lewe wees. 'n Geloofsfamilie wat saam dankbaar is wanneer die son skyn, maar ook saam dra wanneer die wolke begin saampak. Tot môre, mooi loop.